Hallo oorgee en baie welkom by Vanaandse Diens. Is so lekker dat jy saam met ons ingeskakel is. Onthou van ons online diens wat ook vanaand aan die gang is en ook dan Trefpunt 7 uur. So as jy 'n tiener is en jy is in die hoërskool, maak seker jy kan nog jy uitkom vir 7 uur by Trefpunt. Ons gaan sommer vanaand weer reguit in die game ingaan en ons het 'n paar tieners gekry wat dit saam met ons gaan doen. So, here we go. Oorgees, so ons het 'n baie lekker game vandag en die game se naam is Yank Me en hoe dit werk is, jy moet papier tussen elke koppie sit, die papier uittrek en dit probeer laat val, dat die koppies mekaar stek. So, kom ons draai dit. Ek kan nie so goed gebalanceer nie, wat nou van die goed uittrek? Dis een. Okay, so nou die belangrikste met hierdie een ook nog so kry dat hy val. Ek moet minder praat want ek het 'n sekondes. Best in the world. Ek staan my beside net, ek is na skool Orion en my most embarrassing moment is toe ek in 'n skuifdeur vasgeloop het. Ek is Kaline van der Berg, ek is in laerskool Orion en my meeste awkward ding is ek het by 'n ijskaatsbaan geval. Baie dankie Lou aan my en Kaline, het was so lekker dat jy deel van dit was. As jy wil betrokke wees en deel van hierdie games wees, jy kan vir ons 'n comment los of maak seker om Fokunita te kontak. Ons sal like om jou ook op een van ons game shows te hê. Ons gaan vanaand aangaan met ons reeks Hidden Superpowers en ek dink die laaste paar weke se preke was regtig amazing en ons het regtig in diepte gaan 'n paar van die characters in die Bybel wat regtig uitgestaan het wat superpowers is en wat ek love van hierdie reeks is dat daar sekere plekke is waar hierdie superpowers moet spawn. Daar is 'n sekere plek waar ons dit moet vind en die enigste plek wat dit is, is by die Here. Enige van hierdie stories wat ons deurgegaan het, het hierdie mense regtig by die Here uitgekom en hulle krag en alles wat hulle gedoen het, het hulle nie alleen gedoen nie, nie in hulle eie krag gedoen nie, maar hulle het gedoen deur die krag van die Here en deur tyd saam met die Here te spandeer. In vandagse tyd is daar soveel goed wat ons fokus wil afvat, juist van ons godsdienst, juist van ons verhouding met die Here. Ek meen, alles is actually daar buite uit om dit te doen. Van jou foon, tot die TV, tot dalk jou ouers, dalk jou verhoudings, al die goedjies is daar uit om jou van die Here af te kry. En om jou weg te hou, om tyd te spandeer. Ek meen, ek vat net in my eie lewe, mense raak so besig, mense is vroeg op in die oggend en dan is jy soos, okay, maar ek sal gou vanaand bietjie Bybelstudie doen, ek sal gou vanaand bietjie bid. En teen vanaand dan kyk jy of jy is op jou foon, of jy is rarig moeg en jy klim in die bed. En ja, mens doen al 'n gebedjie en mens sê, Here, dankie vir die dag, bewaar ons môre, dankie vir kos en vir klere en vir al die mooie goedjies. En het is amper net soos een klein routine, maar as jy jouself weer kry, is jy in droomland en jy bid lank al nie meer nie. En dit gebeur baie keer met my en my fokus shift van God af na die wêreld toe.
Nou, wat gebeur as ons fokus shift? Ek dink sodra mense fokus shift van God af na die wêreld toe, dis wanneer vrees inkom. Dit is wanneer probleme inkom. Dit is wanneer ons val, want ons spandeer nie meer genoeg tyd met God nie. En ons gaan van vandag se les gaan ons regtig sien hoe baie van hierdie mense wat supernatural en amazing goed saam met God gedoen het en regtig hidden superpowers gehad het wat ons nou al 'n rukkie oor gepraat het, maar waar hulle kom en hulle val weer. Waar hulle kom en hulle sondig, waar hulle kom en hulle verloor hulle fokus. Hulle vergeet wat hulle calling op aarde is. Nou, as ek dink aan tye wat ek al fokus verloor het, is dit nogal snaakse stories. Ek het een keer, ons was by 'n kuier op hoërskool, ek dink ek was 16 jaar oud, is nou al baie jare terug vir my, maar ons was by die kuier en het was baie lekker en allemaal gekuier en ons het pool gespeel en goeders en ek wil vir my ander koeldrank gaan kry het. En ek het nie geweet, daar is 'n skuifdeur by die 3 trappies wat ek moet opspring nie en ek is al vrolik en ek praat ook met my vriende en ek's loud en is 'n lekker kuier en toe ek weer sien, toe word ek in my spore gestop voor allemaal, voor die hele kuier. Want ek het solidly in die skuifdeur vastgeloop, maar wat ek agtergekom het, hoekom ek in die skuifdeur vasgeloop het, is want ek het nie gefokus nie. Ek was nie in the moment nie, ek het nie voor my gekyk en die skuifdeur gesien nie. Want as ek voor my gekyk het, soms sien mense die skuifdeur nie, asseblief sit 'n sticker op jou skuifdeur as jy enige het. Maar as ek gefokus het, want daar was 3 trappies wat ek ook moes opkom en ek het sommer 'n lekker jump gegee en ek weet nie of jy weet hoe dit voel nie, maar jou hele lewe stop voor jou. En as dit nog voor mense is, is dit nog erger. Dis nie die enigste keer nie. Die ander keer het ek 'n skinkbord ingedra, ook by 'n kuier van my vriende en ek sien toe die oom en die tannie en ek kyk na hulle deur die skuifdeur en ek groet en terwyl ek met die een skinkbord in die hand, toe kapletter ek myself daar, ek dink my neus en my knie sit nou nog in die skuifdeur vas. So ek was nie gefokus in die oomblik nie. Dit is nou 'n snaakse story en nog een wat ek aan kan dink is, my een vriend is 'n producer en ons was besig met 'n album, daar ken julle die oudes, Francois van Kouk, en ons is besig om sy gitaar solo te record en ewe skielik op die recording hoor net boef, en is dit die massive slag en toe het Francois ook in die skuifdeur vasgeloop, nie dis toe sy, hy was nie baie happy nie, maar daarom het ons dit vasgevang op 'n recording, maar in hierdie oomblik wat jy in die skuifdeur vasloop, voel dit rarig of jou lewe stop. In hierdie oomblik wat jy in hierdie skuifdeur vasloop, is dit soos, you get stopped dead in your tracks. Want jy het nie gefokus nie. Ons het nie voor ons gekyk nie. Jy was nie in die moment nie. Nou, ek wil gaan na een van die gunsteling characters in the Bible, en dit is David. Ek denk omdat hy vir my so uitstaan is, omdat ek baie vir myself in hom sien. Nou, David was bekend as 'n man na aan Godse hart. Maar as jy sy story ken, dan maak het nie altyd sin nie. Mense kan my sê altyd vir my, hoe kan hy na aan Godse hart wees as hy dan so geval het? As hy dan so opgeneek het in sy lewe? Maar mense dink nie altyd eerst aan die opneek nie. Wat mense eerst aan dink aan David is, David en Goliath. Nou, David het 'n crazy story. Hy is van 'n skaapwagter regdeur tot die koning. 'n amazing story van hoe hy getrou was en wat hy gedoen het. Hoe hy nader aan die Here gekom het en al hierdie amazing goed geaccomplish het in sy lewe. Maar David se story begin op die regte plek en dis waar ek wil fokus vandag. David het regtig tyd saam met die Here spandeer. David was nie hastig nie. David wou niks voorspring en koning wees voor hy moes koning wees nie. Hy het nooit die Here geras of vir die Here aangemoedig om te sê, nee, okay, maar nou. Nee, hy het by God se voete gaan sit en hy het regtig sy strength en alles wat hy is by God gekry. Nou, David het nou al 'n leeu verslaan, hy het 'n beer verslaan, hy het Goliath verslaan en hy het amazing ander goeders ook later in sy koninkryk gedoen waar hy koning geword het. Maar deur hierdie goeders is dit nie net deur David se krag wat hy dit gedoen het nie. Ja, dit het iets van David gevat. Maar om 'n leeu dood te maak, ek weet nie of jy al 'n leeu gesien het nie, of 'n beer even gesien het nie, dit is onmoontlik. Kyk, ek's baie sterk, maar ek's nie so sterk nie. 'n leeu is massive. Maar dit is waar dit juist inkom, dat dit supernatural is. Dis juist waar dit inkom, dis 'n hidden superpower. En dis nie regtig dat hy iets supernatural gehad het, of kon vlieg, of enige so iets nie. Nee, hy het geweet wie God is. En hoe het hy geweet wie God is? Want hy het tyd gespandeer saam met God. Hy het actually tyd gevat om in God se teenwoordigheid in te gaan. Om hom te leer ken. En ek weet nie of jy agterkom in jou lewe nie. As jy genoeg tyd saam met iemand spandeer, dan jy ken daai persoon regtig baie goed. Maar jy ken nie net die persoon nie, maar jy raak soos die persoon. As jy saam enige iemand tyd spandeer, jy begin dieselfde te praat, begin dieselfde aan te trek. Ons praat baie daaroor. Nou, dis dieselfde met David. Hoe meer tyd hy saam God spandeer het, al was hy nie groot in stature nie, al was hy, hulle sê, hy was nie eens een van die mooiste nie, maar hy het favor gehad.
want hy het God aan sy kant gehad, en hy het geweet wie sy God is. Ek meen, hy was klein, en hier gaan hy, en hy vat die reus aan, en hy verslaan hom. Hy vat die reus swaard, wat 10 nog groter as hy is, en kap sy kop af. Nie oor wie David is nie, maar oor hy weet wie sy God is. Nou, as jy Davidse story, ons het nou nog so vannig aan het geraak, as jy sy story ken, val David later, en hy val massively. En mens kan het nie dink nie, hierdie poet, hierdie story skryver, hierdie amazing koning, val, en hy sondig, en hy verloor sy calling, hy verloor sy focus. Nou, hoekom verloor hy sy focus? Hoekom verloor hy, hoekom vergeet hy wie hy werkelijk is? Hoekom vergeet hy wie sy God is? Nou, as jy kyk na dit, ek dink David het begin minder tyd saam God spandeer. Ek dink persoonlik, David moes, as jy 'n koning is, moet jy in die veld wees. As jy 'n koning is, moet jy gaan war maak in daai tyd. En jy moet saam met jou armee, jy moet hulle lei. Jy moet saam met hulle daar wees. Maar David was nie saam hulle op die oorlogsveld nie. Hy was nie waar hy moet wees nie. Hy was nie waar God hom wou gehad het nie. En hoekom is dit? Ek dink dit gebeur wanneer lewe begin inkom. En vandag se tyd, duisende jare later, is daar soveel meer, soos ons gesê het, soveel meer goed wat ons aandag wil aftrek van tyd saam met God spandeer. Soveel meer goed wat ons wil fokus laat verloor. En ons wil laat fokus op die negatiewe. Daar is soveel goed in die wêreld wat ons laat fokus verloor. Soveel goed wat ons rarig ons verhouding wil steel van God. Of ek sê altyd, die duivel kan niks doen met jou kar nie. Die duivel kan niks doen met iemand se lewe in jou lewe nie. Maar wat hy kan doen is, hy kan jou vrede steel. Hy kan daai supernatural power wat jy weet wie God is, dat jy enig iets kan aanvat, al is dit jou Goliath, wil die duivel kom steel. Hy kan nie iets doen met jou fisiese goeders nie, maar hy kan jou verhouding van God steel. En die duivel is lastig, hy is daar buiten. Al is het in klein goed, hulle sê baie, en ons het al baie gesê, as die duivel jou nie kan had sondag nie, dan hou hy jou net besig. En soveel keer is ons besig met verkeerde goed. Soveel, dit lyk dalk nie verkeerd nie, dit is dalk nie 'n sonde nie, but it keeps us from God. Baie keer is dit ons passies. Baie keer is dit goeders wat ons dink nie verkeerd is nie, maar dit kan ons ook weerhou. En die Hebrew meaning of sin is missing the point. Nou, vir my, missing the point is om nie 'n verhouding met Jesus te hê nie. Wanneer dit die God is wat sy hele lewe vir jou gegee het, alles vir jou kom gee het, gesterf het op 'n kruis, en opgestaan het, so dat hy 'n verhouding met jou kan hê, sy gees afgebring het vir ons, so dat hy 'n verhouding nou met jou kan hê. En ons praat van nou, because God is in the now. En al ons kan fokus is to be in the now. Ons kan nie fokus as ons kyk na die verlede nie, nee. Want dan maak het ons weer bang, of het maak ons hartseer, of het bring sekere goeders op. Ons kan ook nie fokus as ons te veel kyk na die toekoms nie. Ja, ons moet visie, ja, ons moet droom. Maar baie keer as mens te veel na die toekoms kyk, dan raak ons bang. Dan begin ons te vrees. En weer eens wat gebeur is, hy haal ons out of the now, en ons verloor fokus. Nou, waar ek ons wil challenge hierdie week, is om soos David te wees in die begin, en soos David te wees na hy geval het. Ons kyk reg deur die Bybel na die mense wat tyd saam met God spandeer. Ek meen, Jesus het soveel tyd saam met God spandeer, en ek glo, dit is hoekom hy kon uitgaan en nie val in sonde nie. Dit is hoekom hy kon uitgaan en miracles doen, mense lief hê, want, oh man, dat is 'n moeilike een, right? Om mense lief te hê, maar solank as wat ons by God uitkom, gaan ons soos David wees. En eerstens gaan ons besef wie ons God is, maar tweedens, ons gaan besef wat ons calling is, en waar ons moet wees in lewe, wat ons moet wees in lewe. En jy is dalk nog bietjie jonk, jy hoef nie te worry nou oor wat jy gaan wees eendag, of enige so iets nie. As jy al weet, great, ek het tot baie later in my lewe nie geweet nie, maar wat ek wel weet vandag, al wonder ek soms oor die toekoms, al kyk ek terug na die verlede, wat ek wel weet vandag, my roeping op aarde is om mense lief te hê, soos Jesus hulle lief het. Jou roeping op aarde is om mense lief te hê, soos Jesus hulle lief het. En om tyd saam met God te spandeer. Om 'n verhouding te bou met God. En soos ons gesê het, deur dit gaan jy begin word, soos Jesus. Deur dit gaan jy begin praat, soos Jesus. Deur dit gaan ons begin optree in generosity, in liefde. Ons gaan dit nie kan help nie. Dit maak nie saak wat die wêreld dan na ons kant toe bring nie. Wat dan gaan uitkom is daai hidden superpower. Want ons spandeer tyd met die God wat ons created, die God wat sy lewe vir ons gegee het. So my challenge vir jou hierdie week is, om regtig by God uit te kom. Ja, dit gaan iets van jou vat. Ja, dit is nie maklik nie. Dalk moet jy 'n uur vroeër opstaan, en ons almal ken dit, dalk 2 ure, dat mens eers 'n uur kan snooze en bietjie slaapies, maar
Ons moet tijd maken om bij God uit te komen. Ik meen, hij het klaar alles voor ons gegeven. Hij het sy hele leven voor ons gegeven. En ik meen, in mijn leven het ek al gezien hoe val ik. Net zoals David. You can be on top. You can be the king of your situation, van waar je is in jouw leven. En in een oogwink, dan val jij. En ek glo rarig, dit is wanneer ons begin wegbeweeg van God af. Ek sê nie, daar gaan nie moeilike tye wees nie. Ek sê nie, dit gaan net makkelijk wees as ons by die Here uitkom nie. Maar, ons gaan weet wie ons God is. Ons weet, ons God kan ons deur dit bring. Maak nie saak wat het is nie, al is dit 'n Goliat, al is dit 'n leeu, al is dit 'n beer. Maak nie saak wat het is nie, al is dit temptations. Let's stay close and keep our focus. Let's stay close and we realize what our calling is. And that is to love one another and to love our God. So kom ons bid saam. Here, dankie net vir die geleentheid en dat ons weer uit die woord kan leer dat dit so, so belangrijk is om by u uit te kom. Ons sien het recht in die Bijbel dat mense by u voete kom sit and that they find their strength in you. They find their calling, their purpose in life in you. And especially they find focus. Want as ons by u uitkom, we don't need to fear anything else. Perfect love drives out all fear. En iets klaar vir ons perfect love gegeen. Ons sê net, dankie vir dit vandag, Here. Dankie, gee ons die supernatural power. Gee ons die hidden superpower om by u uit te kom. Ons kan dit nie alleen doen nie. We need your spirit, Lord. Ons vra net vir dit. Laat ons regtig hierdie week nader aan u kom. En deur dit sien hoe verander ons lewens. Deur dit sien hoe verander ons behavior. Ons optrede teenoor mense. En dat ons minder begin sondig in Jesus naam. Amen. Dase guys, baie dankie dat jy ingeskakel was by ons vandag. Ons is baie opgewonde vir die treffendienst wat ook nou 7 uur uitgaan. En onthou ook ons in-persoon dienste. Registreer op ons app, vra vir die leiers om vir jou link te stuur. En dan kom join jy ons volgende week 6 uur in vir die in-persoon. Maar as nie, en jy is op sociale netwerk, dankie dat jy ingeskakel was. Ons sien jou volgende week. Selle tyd, selle plek. Like, subscribe, comment, allerlei lekker dinge. Enjoy!